Ek gaan jou 'n bietjie rustigheid gee vandag. Ek het altyd as kind baie skuldig gevoel as ek die lied gesing het. Maar ons gaan hieroor praat. Moet ek gaan met leë hande? Ek gaan met leë hande, moet ek so my Heer ontmoet. Nie 'n dag gaan onverwy, niks 'n offer aan sy voet. Moet ek gaan met leë hande, moet ek so my Heer ontmoet. Nie 'n siel gelei na Jesus, niks 'n offer aan sy voet. O die jare van verkwisting, kon ek alle weer leef. Sou hy laat toe by na sy Heer gebiede streef. Moet ek gaan met leë hande, moet ek so my Heer ontmoet. Nie 'n siel gelei na Jesus, niks 'n offer aan sy voet. Baie dankie, julle kan maar sit. Galasiërs 6 vers 9. Ek het lanklaas oor net een skrif gepreek, een teks, en dit opgebreek. Nou, ek wil vanoggend dit doen. Ek wil hom verdeel in, laat ons dan nie moeg word nie. En die tweede deeltjie wat sê verslap. Want as ons nie verslap nie, dit gaan saam. Tweedens, om goed te doen. Nommer 3, op die bestemde tyd. En nommer 4, die oes insamel. Nou hierdie hele teks gaan oor die oes insamel. Dis waaroor dit eintlik gaan. So kom ons begin by moeg word. Nou ek beleef nog al in ons samelewing dat mense is voortdurend moeg. Omdat ons te veel doen in een dag. Nou die dag hoor iemand sê, soms gaan ons met vakansie, en dan kom ons terug van vakansie, dan benodig ons 'n vakansie om te herstel na die vakansie. Nou, die probleem is, nou gaan ek met vakansie, of ek gaan nou rus, of ek gaan 'n naweek afvat. Ons was laas naweek, het ons kinders ons weggevat na Pearly Beach toe. En almekaar, ek en Mertel dan deur die week sê ons, hoor jy, ons weet niks van die reëlings nie. Dan besluit ons wil niks weet nie. Ons is net genooi. En as jy dan nou weggaan, onthou hierdie koppietjie gaan saam. En alles wat hier binne in raas, gaan saam. So, dis hier waar ons moet stiller raak, om nie moeg te raak. Dis hier waar ons moet rus. Laat ons nie moeg word nie. Nou waarvan moeg word? Van werk, of van goeie werk, want goeie dade kom in die skrif nou nogal voor. My mening is, dis nie wat ons doen, wat ons moeg maak nie. Dis wat ons doen, wat nie op ons to-do-lysie is vir daai dag, wat ons moeg maak. Want 'n dag het net 24 uur. God het dit gewil om die dae na ons te stuur in pakkies. En van daai 24 uur moet jy eintlik 7 uur slaap. Ek sê eintlik, want baie min mense doen dit. As jy
Nou die dag gelees, as jy 81 jaar oud word, en jy het jou 7 uur per nag geslaap, dan het jy 32 uur van jou lewe geslaap. Is dit nie wonderlik nie? Dit klink al lekker hoor. Maar oké. Nou, wat maak ons moeg? Hierdie sinnetjie in die, ek wil nou nie baie grand klink nie, maar in die Grieks is dit eintlik 'n opdrag. Moenie julleself moeg maak nie. Nou, daar's 3 goed wat ek bietjie aan gedink het, wat ons moeg maak. Die eerste een is, dit wat ander mense van my verwag om vandag te doen. Ander mense sit mos ook goed op jou to-do list. Wat jy nie daar gesit het, jy wil dit eintlik nie daar hê nie. En dit maak jou moeg. Nou die people pleasers onder ons wat vir alles ja sê, my jongste seun is 'n people pleaser, hy sê vir alles ja. Dat hy nou ja gesê, hulle gaan nou sê nou maar braai saam met vriende. Dan kom hy daar by ons en sê, ek weet nie hoekom ek ja gesê het. Hy sê, hou op by ons klaar. Want hulle klaar dan by die ander. Dit help jy klaar nie, jy het klaar ja gesê, so jy moet gaan. Dit maak mens moeg as jy 'n klomp goed doen, wat ander mense van jou verwag om te doen. Die tweede ding wat ons moeg maak, is, as ons môre se werk, vandag ook wil doen. Dit maak jou moeg, as jy altyd te veel in vandag wil sit. En die derde ding wat ons moeg maak is, ons probeer God se goed doen. Goed wat buite ons beheer is God se werk. Om te beheer is nie altyd van God nie. Die vorige vers, vers 8 sê, wat jy saai, sal jy oes. Nou, om te saai beteken om 'n ding te laat gaan. Let go and let God. Maar ons wil, nou ons gaan nou praat ook, as ons by die bestemde tyd kom, oor Kairos en Kronos tyd. Ons wil God se goed in vandag se Kronos tyd doen. Nou, Paulus skryf in Efesiërs my so mooi ding. In Efesiërs 5 sê hy in vers 9, leef as mense van die lig. Vers 10, vra voortdurend of iets vir die Here aanneemlik is. Vers 15, wees versigtig hoe jy leef. Vers 16, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Vers 17, probeer te wete kom wat die Here wil dat jy moet doen. 18, laat die Gees jou vervul. 19, sing. En 20, dank God. God sal vir my en vir jou genoeg wysheid gee vir vandag se goeie werke. God sal vandag genoeg tyd gee vir vandag se werk. God sal vandag genoeg krag gee vir vandag se werk. En God gaan my vandag genoeg energie gee vir vandag se werk. Ek dink ons leef ons leef almal met 'n spoed wat nie die Here se wil is nie. Ons is te gejaagd en te haastig en wil te veel indruk in vandag. Nou die tweede ding is om goed te doen. Nou dis vir my, dis eintlik so logies. Ons moet as kinders van die Here op die uitkyk wees vir geleenthede om goed te doen, om goed te wees vir ander. Renee Warrington vertel oor haar ma. My ma voer altyd die mank en afvlek siele wat oor haar pad kom. Al het sy dit self nie breed nie. Ek het lankal op baklei, toe sy by haar nuwe woonkompleks intrek. Toe kom die een wag en wil R60 by haar leen. Ek het my oë gerol en onder my asem gebrom, maar besef sy sal nooit weer die R60 sien nie.
Sy het die geld uitgehaal en vir die wag geleen, wetende dat sy dit dalk nie weer sal terugkry nie. Die wag het die skuld R20 op 'n slag afbetaal en ek moes my gebrom sluk. Die eerste wag sê toe wel vir die tweede wag, die antie in nommer 49 is ons goedgesind. So leen sy hier en daar geld uit, maak soms oproepe namens hulle, stuur e-mails, want dit kos haar mos niks, is haar redenasie. My boetie is fisiek en verstandelik gestrem en my ma sorg al 30 jaar vir hom. Hy kon hom nog altyd self uit die bed in die rolstoel en terugkry, maar 'n paar maande gelede het hy so verswak dat hy hulp nodig gehad het. Uit desperaatheid roep my ma een van die wagte om te help. Soos 'n kosbare skat tel hulle my boetie Lukas uit die rolstoel in die bed. Toe my ma 'n geldjie wou gee, toe sê hulle nee, hulle weet die antie in nommer 49 is deel van die pakket. Die stelsel werk goed. Sy loer by die agterdeur uit, die manne hardloop, een van die wagte word toe omgeruil met 'n nuwe wag wat 'n Engels is. En toe sy weer by die hek kom en stop en aan hom wou verduidelik, sê hy dadelik vir haar, "No ma'am, I know, the auntie in number 49 is part of the job." Ai, as dit nie oral so kon wees, sou die wêreld nie 'n ander plek wees. Nou staan daar in Lukas 6:35, nee, sonder om iets terug te verwag, moet julle vyande lief hê, goed doen, uitleen, dan sal daar vir julle 'n groot beloning wees. Julle sal soos kinders van die Allerhoogste wees, omdat hy self goed is vir die ondankbares en die slegtes. Nou skryf Renée Warrington, sy sê, eendag sal die hekke van die hemel oopgemaak word, en dan sal jy die een wag vir die ander wag hoor sê, hier kom die antie van nommer 49. Tweede storie. Ons praat oor doen om goed te doen. 'n Vrou bak 'n vars brood. Sy sny 2 dik snye en roep haar buurvrou oor die muur, met wie sy nie eintlik baie goed oor die weg kom nie, en gee dit vir haar oor die muur. Die emosie in die buurvrou se oë skiet vol. Sy sê vir haar, jy weet, dis vandag my man se eerste verjaarsdag in die hemel. Ek het vanoggend nie kans gesien om op te staan nie, en ek is lus vir niks. Dit gaan nie oor die brood wat jy my gegee het nie, dit gaan oor die gebaar. Partykeer gebruik die Here ons om aan iemand anders goed te doen op 'n spesifieke dag wat daai persoon dit nodig het. Moenie dit laat verbygaan. Oom Piet vertel, ek stap eendag saam met my vrou in Pick n Pay. Ek stoot die trolley en betaal, sy pak in. Ek kom so om 'n rak en sien hoe 'n ou tannie 'n 2 liter Coke-bottel weer terugsit in die rak. Dit was daardie dag op special vir R13.95. Ons oë vang mekaar en ek weet, daai oogies sal ek nooit vergeet nie. Dis iets wat sy baie graag sou wou hê. Ek kyk toe gou hoeveel geld het ek in my beursie, want 'n mens loop mos deesdae met 'n kredietkaartwinkel toe. En glo my, ek het R13.99 in my beursie. Ek draai om en gaan haal die bottel Coke van die rak af. Ek sit dit in haar mandjie neer en ek gee haar 'n drukkie en ek sê vir haar, onthou, Jesus loves you. En haar oë skiet vol trane en sy sê, ek het dit vandag nodig. My laaste om goed te doen storie, dink ek het hom al gebruik by die tolhek by die N1, by die Huguenot tunnel stop die man en gaan 'n geselsie aan met die dame vir wie hy moet betaal, want sy lyk nie goed nie, sy's afgeleef, sy's gedaan, sy's moedeloos. Hy probeer haar 'n bietjie opbeer. Sy's ontvanklik vir die gesprek, maar die karre agter hom dam op. Reg agter hom staan 'n volgelaaide taxi. In plaas van 30 sekondes neem die gesprek toe so 4-5 minute dat die taxi dadelik die hoeter druk. Die man haal 'n ekstra R200 noot uit, gee dit vir die dame en sê, ek betaal vir die taxi en hou die change, bederf jouself vanaand. 'n Entjie verder ry die taxi die man in, sê hy moet aftrek. Hy trek af en hy sit en hy dink, o gats, wat nou? En hy draai die venster af toe die taxi bestuurder na sy venster kom. En hy kom staan by hom en hy sê vir hom, meneer, hoekom het jy dit gedoen? En hy sê vir hom,
omdat die Here gesê het, ek moet jou tolgeld betaal. En sy oë skiet vol trane. En hy vee dit met sy elleboog af. En hy sê, met ander woorde, die Here weet nog van my. Liewe vriende, doen goed. Ons moet nie moeg word nie. Weet julle hoekom doen ons nie die goed nie? Omdat ons te moeg is en te hastig is. Ons is altyd hastig na die volgende ding. En daarom mis ons die geleenthede. Ek kan nou nie hierdie ene ook lees nie. Tydens 'n dag vir bejaardes was daar 'n straatoptog saamtrek na die burgersentrum. Daar was versierde sleepwaens en die wat nog gehelp kon word, het hulle op bankies gesit, dis nou die ouer huismense. Die ander het hulle in rolstoele gestoot. Die man skryf, ek en my liewe vrou het agter 2 rolstoele stelling ingeneem. In my rolstoel was net 'n vel en beenbonneltjie mens. Sy het haar klein verrimpelde handjies iets vir my beduie. Ek het afgebuk om te hoor wat sy wil sê. En sy het vir my gevra, wie is jy? Ek het haar geantwoord. En toe vra sy weer, of toe sê sy weer, ek is Elna, hoekom is ons hier? Ek het probeer verduidelik dat daar 'n funksie is by die burgersentrum en dat ons die senior burgers soontoe neem. Sy het weer gesê, ek is dankbaar. Ek word volgende week 100 en ek het nooit gedink ek sal ooit weer in die strate kom nie. En na so 'n rukkie wat ons weer verder gegaan het, het sy weer haar handjie opgetel. Toe luister ek weer, toe vra sy vir my, hoekom doen jy dit? Hoekom vir my? En toe verduidelik ek vir haar, dat ek het baie graag vir my ma sou wou doen, maar my ma lewe nie meer nie, en nou doen ek het graag vir haar. Nou nog so 'n rukkie, het haar handjie weer gekom, en toe luister ek weer, toe vra sy, kan sy vir my bid? En toe bid sy, Here, dankie vir hierdie vreemde man, wat hom vandag oor my ontferm. Seën hom met die keur van u lieflike seëning. Ons raak te hastig, en dan raak ons moeg, en dan het ons nie tyd vir goed doen nie. Nommer 3. Op die bestemde tyd. Nou daar's in Grieks 2, daar's kairos tyd en kronos tyd. Kairos, kom ek gaan dit nou so verduidelik. Die diens het 9:30 begin. Dis 'n kronos tyd, dis tyd op ons horlosie. So, daar's baie mense wat, julle ken ook sulke mense en ek ken ook sulke mense wat nie kronos tyd verstaan nie. Hulle is altyd laat. I don't get it, en hulle werk my op, maar ek moet nie laat dit my opwerk nie. Maar dan is daar ook 'n kairos tyd. Nou, kairos tyd beteken die rede waarom God jou vandag in hierdie kronos uur wil hê. Dis 'n God gegewe oomblik. It's a God moment. 'n leraar in die VSA vertel, het een van sy boeke gelees onlangs, hy sê, hy was genooi om te gaan preek in Australië. Nou vlieg hy Australië toe, dis 'n 10 ure tydsverskil, jy vlieg oor die internasionale datumlyn, en as jy dan aan die ander kant aankom, hy sê toe hy aan die ander kant aankom, toe is dit 7 uur in die aand by sy huis, en hy het nou nog klein kindertjies, toe is dit 9 uur die oggend in Australië, en toe besluit hy gaan nou gou video call huis toe. Nou video call hy huis toe, en hy sê als met die kinders, en hulle is opgewonde, pappa is veilig daar, en hy trek die gordyne so oop, en hy sê vir die kinders, kyk, papa is al in môre. Ok, die kinders kon nie, hy sê, voordat hy die call breek, vra die kleinste, Daddy, can you tell us what happens tomorrow?
Want papa is dan nou al in môre. Is dit nie 'n kragtige gedagte nie? Luister mooi, om 'n vader te hê wat reeds in môre is. Is dit nie 'n kragtige gedagte vir my en vir jou om 'n vader te hê wat reeds in ons toekoms is? Dit is waarom Jesus sê in Matteus 6, hoekom is julle soos die ongelowiges? Julle vra, wat sal ek eet, wat sal ek drink, wat sal ek aantrek? God is reeds daar. Al daardie bekommernisse wat my so moeg maak en my so laat rondhardloop, en dan slaap ek nie, en wanneer ek moet slaap, dan search ek die internet, en ek blaai daar deur, want ek wil alles van môre weet, en my gemoedsrus, ek is bekommerd oor môre, maar môre het reeds iemand in môre, as ek 'n kind van God is. As ek in God glo, as ek in Jesus glo, dan het ek 'n Vader wat reeds in môre is. Daar sommige van ons wat geestelike jetlag het. Want ons is altyd in môre besig, terwyl dit vandag is. Hoekom is ek moeg? Ek is moeg om goed te doen, omdat ek nie meer fokus op die goed wat God wil hê ek vandag moet doen nie. Ek is gefokus op die goeie waarvoor ek bang is ek nie môre gaan ontvang nie. Daar's 'n God in môre as jy 'n gelowige is. Hy doen dit, ek en jy kan nie. Dan bid jy, Here, dis tyd dat U iets hieraan doen. Ek het alles probeer weet, ek het alles probeer sê, ek het alles gewens wat ek geleer het om te wens, ek het almal gekontak wat ek moet kontak, ek het almal gevra wat op my foon is, maar nou het ek 'n Vader nodig, wat nie op my foon is nie, maar in my hart. Nou wil ek net so vinnig iets oor worry sê, want dis mos nou waaroor dit gaan. As dit oor môre gaan dit worry ons mos. Om te worry oor iets wat jy kan verander, is useless, verander dit. Om te worry oor iets wat jy nie kan verander nie, is stupid, want jy kan dit nie verander. Dis nie in jou beheer nie. As jy net soveel bid is wat jy worry, gaan jy baie minder hê om oor te worry. If it's not worth praying about, it's not worth worrying about. Wanneer jy worry in plaas van bid, dan tree jy op soos 'n ateïs, want jy glo nie in God se potensiaal nie. Die goed waaroor jy die meeste worry, is die goed waaroor jy God die minste in vertrou. The remedy for worry is to get completely occupied doing something constructive. Worrying is like rocking in a rocking chair. It keeps you busy, but it brings you nowhere. Ons wil goed doen wat buite ons beheer is om te doen. En omdat dit buite ons beheer is, besluit ons, kom ons worry daaroor, want dan bring ons dit dalk nader aan ons. En dis so stupid. Goed. Laat ons nie moeg word nie. Laat ons goed doen. Laat ons die bestemde tyd wat God vir ons bestem het, verstaan. En dan die laaste een. Die oes insamel. Nou as jy hierdie goed gaan verstaan, gaan dit makliker vir jou wees om na ander uit te reik. Ek het vir jou in die blaadjie 'n storie geskryf oor nommer 4. Jy kan dit rustig by die huis of in jou stilte tyd gaan lees. Dieselfde leraar wat ek aangehaal het, wat gevlieg het Australië toe, hy skryf, ek was op 'n vliegtuig in 'n aangename gesprek met 'n ou langs my. Ons het goed oor die weg gekom. Totdat die gevreesde vraag gekom het, so wat doen jy vir 'n lewe? Nou kyk, dis altyd vir 'n pastor 'n moeilike, ek sê vir die mense, ek werk met mense. Want sodra jy sê jy is 'n predikant of 'n pastor, then they change gears. Dan sal hulle nie meer hulle self nie. Hulle gee dan voor. Maar hierdie ou sê,
Hy antwoord, wel, ek is 'n pastoor van 'n kerk. Ek het gehoop hy sou verras wees en vir my sê, wow, wonderlik, want ek glo nie in God nie, maar ek wil graag glo. Ek het gehoor van Jesus wat aan die kruis gesterf het, wil jy my nie verduidelik nie, en as hier water op die vliegtuig is, dan doop jy my. Bless you. Maar net soos ek vermoed het, sê die leraar, die volgende oomblik, is daai ou aggressief. Wel, hy sê, wel, ek wil hê jy moet weet, ek glo nie in God nie, moet dus nie met my oor hom praat nie. Verstaan ons mekaar mooi? Ek het dadelik saggies beleefd geantwoord, great, ek het jou gehoor. Is jy seker jy het my gehoor? Want ek het gesê, moenie jou godsdienst op my afdwing nie. Ek het gedink, wel, vir iemand wat nie oor God wil praat nie, is hy nogal redelik besig met God. En toe vra ek vir hom, hoekom wil jy nie oor God, die God waarin jy nie glo? Vertel my van hom. En hy reageer, goed, ek sal. En in die volgende paar sekondes het hy dit omtrent uitgeskreeu. Ek glo nie in jou eng en kwaai God wat mense wag dat mense sondig en dan vang hy hulle uit en dan skryf hy hulle af en dan stuur hy hulle hel toe. Nou sê die pastor, ek het 'n paar sekondes gewag. En toe sê ek vir hom, ek glo ook nie in daai God nie. Sê die ou, wat bedoel jy? Hy sê, en toe is die deur oop. So, hy antwoord hom, wanneer ek Bybel lees, vind ek 'n God wat jou lief het. En miskien het jy dit al voorheen gehoor, maar miskien het jy dit jou hele lewe lang gehoor, maar dis waar. Maar dis selfs groter as dit, want God het jou nie net lief nie, God is liefde, sê die skrif. Dit beteken, liefde is nie net 'n kenmerk van God nie. Neem byvoorbeeld, wanneer mense vir my vra, of sê, Welly is liefdevol. Ek is nie altyd liefdevol nie, maar God is nie net liefdevol nie, God is liefde. Daar's nooit 'n oomblik wanneer sy liefde vir jou nie dieselfde is nie. Jy kan nie jou uit sy liefde sondig nie. Dis onvoorwaardelik, dis nie gebaseer op jou werke nie. Hy's lief vir jou en klaar. Dan vra ek altyd, dis nou, hy het dit nie geskryf nie, dan vra ek altyd, as jy nou die gelykenis van die verlore seun vat, wanneer het God hom minder lief gehad? Toe hy sy pa die erfporsie vra, toe hy gepak het om te gaan, toe hy baie sê en daar gaan hy, toe hy gejol het aan die ander kant en alles uitverkoos het, toe hy in die varkhok gesit het, toe hy besluit het ek gaan terug en op pad terug was, of toe hy by sy pa gekom het en gesê, pa, ek is jammer. Wanneer het God hom minder lief gehad? That's the point. God se liefde is net so. Is oral dieselfde. Altyd dieselfde. Paulus skryf in Romeine 8. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Moeilikheid of ontberings, vervolging of honger, naaktheid of gevaar? Nee, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur God wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of demone of hede of toekomstige of enige magte of hoogte of diepte of enige iets my sal skei van die liefde van Christus nie. En toe sê die pastor, nee, moenie worry nie, ek het nie al hierdie goed vir hom gesê nie, maar ek het hom laat verstaan. My en jou moenie moeg word om goed te doen nie, op die bestemde tyd. Ons moet goed doen, sodat mense se harte vir ons oopgaan. Efesiërs sê, 2 vers 10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy, luister, aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. In Johannes 10,
Ek is die wingerdstokkie, my Vader is die boer. Julle moet in my bly. Elke loot wat uit sy eie vrugte dra, nie vrugte dra nie, en nie aan die wingerdstok bly nie. Met ander woorde, as ons hierdie goed wil doen, moet ons in Christus bly. 'n Laaste vers, voordat ek afsluit met 'n storie. Matteus 5, julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ek wil hê dat jy 'n swaai in jou kop maak, dat waantoe jy môre gaan, kom ons sê jy gaan Checkers toe, kom ons sê jy gaan dokter toe, wat ook al, wees op die uitkyk vir goed doen, of vir iemand anders. Moenie te moeg wees om goed te doen, want op die bestemde tyd, nou wil ek sluit met 'n verhaal. Hy is dalk ook al bekend. Nie ver anderkant Beaufort Wes hou ek stil by 'n sementtafeltjie en stoele. Ek is gedaan gery, luister mooi, moeg. Ek knip my oë. Dis vroegoggend, dis pikdonker buite. Die stilte van die oggend suis in my ore. Die suiderkruis is nêrens te sien nie. Ek klim uit. Maar dit is te koud, ek klim dadelik terug in my bakkie. Ek laat sakkie sitplek effe en ek lê agteroor en die slaap kom dadelik. Vroegoggend kraai daar 'n hoenderhaan. Hier seker 'n plaas naby, dink ek. Die son is skerp in my oë, my mond is droog. Daar's 'n hoofpyn ergens in my kop opgedaan. Toe sien ek dit, 'n entjie agter my bakkie staan 'n donkiekarretjie met 'n ouerige man onder 'n breë randhoed. 'n Entjie verder 2 donkies en vreed. Hulle moes seker ook hier oornag het. Ek kyk na die ou man, sy verrimpelde gesig in my triespieeltjie. Ek tel die bottel Coke van op my bakkie se vloer en neem die laaste slukkie. Die man moes gesien het ek is wakker. Hy kom aangestap. Die teehemp onder sy deurskifte baadjie moes hy ergens persent gekry het. Want daarop staan I love New York en ek glo nie hy was al in New York nie. Oral in die land lewer sulke aangegeede teehemde ironiese kommentaar. Môre meneer, groet die oom en haal sy breë randhoed af. Hy kom staan langs die bakkie. Kokkie, stel hy homself voor. Kokkie smeer. Kan ek u 'n ding vra? Hier kom dit, sê ek vir myself. Hierdie kokkie smeer gaan nou vir een of ander droewige storie vir my vertel en dan gaan hy vir my geld vra, want dis die nuwe storie van die nuwe Suid-Afrika. Kokkie vertel my dat hy 'n skaapskeder is met 'n vrou en 'n kind en dat hulle Christenmense is en dat hulle vanoggend by 'n boer hier naby moet inval. En hy vryf oor sy wange en hy sê vir my, "U kan seker lees, meneer." "Natuurlik kan ek lees," antwoord ek vererg. "Nou wil u nie vir ons 'n stukkie kon lees nie asseblief. Met al die gerondtrek, meneer, het ons mos toe nou nooit geleer lees nie." Dis te goed om waar te wees. Hy het werklik nie geld gevra nie. Ek haal diep asem. Ek klim uit my bakkie en ek loop agter oom Kokkie smeer aan. Toe eers sien ek die vrou op die parafienblik langs die donkiekarretjie sit by 'n vuurtjie waarop 'n swart gebrande ketel staan. "Kry vir jou reg, ma," beduie Kokkie vir haar. "Die meneer gaan vir ons 'n stukkie lees." Net toe kraai die hoenderhaan weer. Dit laat my nogal dink aan Petrus en iets in my kriewel. Die haan se gekraai is asof dit aan my krap, maar ek weet nie presies wat gaan met my aan nie. Maar dis heel kriewelrig. My oog vang die 2 henne en die rooi haan in die draadhok agter op die karretjie en ek weet sommer dis daai haan wat so kraai. Oom Kokkie leun vorentoe en hy tel 'n blou vanity case van die karretjie af. Ergens op 'n tyd was dit seker 'n vrou se. Binne-in is allerhande goed, 'n pakkie
Dis prins haarkrullers, 'n okappie mes, 'n botteltjie lewensessens, 'n tolletjie gare en flitsbatterye. Oom Kokkie sê, hierin meneer is al my regulasies. En hy haal 'n boek uit, 'n Bybel, oorgetrek met breinpapier wat al geskif is. Ek het dit by my oorlippa geërwe, sê die oom. En oom Kokkie gee my die Bybel aan met die woorde, mens kry daarom so hier en daar iemand met die bereidwilligheid om vir jou te lees. Dit was die 1933 vertaling. Nou wat moet ek vir julle lees, vra ek. Ek maak die Bybel oop en blaai daardeur, van die bladsye is los, van ergens af kry ek die reuk van motbolle. Oom Kokkie wys daarna die swart berge, wat daar in die verte lê. Meneer, lees asseblief vir ons iets oor berge. Ek dink dadelik aan die Psalm wat sê, ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het, maar verder weet ek niks, ek ken net hierdie een sinnetjie, en ek weet dit staan in die Psalms, maar daar's 150 van die goed. Hoe moet ek so vinnig dit in die hande kry? En ek skiet 'n gebedjie op, Here, help my om vir hierdie liewe oom en tante 'n stukkie te lees wat hulle graag wil hoor. En jou werklik waar, daar kry die haan weer. En dit kriewel in my. Miskien is geloof die vermoë om te onthou wat jy op Sondagskool geleer het, sê ek vir myself. En ek onthou, dit moet ergens in die Psalms 100s wees. En ek dink ook selfs hier by die 120s. En kan jy glo? Psalm 121. Die Here het my regtig my skietgebedjie beantwoord. Die vroukie het van ergens af 'n hoed gekry, 'n regte kerkhoed, soos my ouma se, met 'n pink blom voorop. Die hoed is nou op haar kop, en sy kom staan hier by my en oom Kokkie. Nou is dit 'n gemeente van 3, met 2 donkies en 3 hoenders. En ek lees Psalm 121. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik die beskermer van Israel, slymer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou. En toe ek klaar gelees het, sê oom Kokkie, gaan meneer bly vir die gebed. Ek buig my hoof dadelik en maak my oë toe, want ek hoop nie hy dink ek moet bid nie. Ek bid nie in die openbaar nie, nie eens voor 2 eenvoudige mense nie. En oom Kokkie tel sy een hand in die lug. Ek het gesien, want ek het geloer wat nou gaan gebeur. En voordat hy begin bid, toe kraai die haan weer. En die haan pla my. En oom Kokkie smeer begin bid. Rondom Jerusalem is daar berge. En hy bly so lank stil, dat ek later begin senuweeagtig raak en loer wat nou verder gaan gebeur. Ek is so bang die haan kraai weer. En hy gaan aan, en kom u so rondom ons. En daar staan ek, en ek luister na die mees eerlike, opregte gesprek van 'n ou, eenvoudige man, met die God van die heelal, met die swart berge daar in die verte. Dit was 'n Kairos oomblik. God het daardie oggend iets in my gedoen. God het my aangeraak. Daardie kriewelling so agter in my ruggraat, dit het gevoel soos 'n stroom warm elektrisiteit. Ek kan dit nie beskryf nie. Ek groet, ek klim in die bakkie en begin stadig verder ry op pad Lynsburg toe. Toe ek wegtrek, toe kraai die verdomde haan weer. My ruit is afgedraai, die koue oggendlig waai in my gesig. Ek kyk in die triespieeltjie, daar staan oom Kokkie en sy vroukie, en sy is besig om haar hoed weer te bære, en oom Kokkie is besig om die Vanity Case goed terug te pak. En die pad lyk vreemd. Ek voel vreemd. Iets het met my gebeur.
Iets het met my gebeur langs daardie donkiekarretjie. Maar daardie iets was in oom Kokkie Smeer se eerlike gesprek met die God van die heelal. In die vlaktes van die moordenaars Karoo met die swart berge in die verte wat die oggendson so pas bietjie warm maak. Iets warms het in my hart gebeur. En ek sou nooit weer dieselfde wees nie. Liewe vriende, dis Kairos. Dis 'n Kairos oomblik. Laat ons nie moeg word en verslap nie. Laat ons nie laat die lewe ons aanjaag nie. Iemand het geskryf, we must ruthlessly eliminate hurry from our lives. Want om lief te hê en goed te doen, luister mooi, miskien jy alles vergeet van vanoggend, vat net hierdie sinnetjie saam. Om lief te hê en goed te doen, verander, vat tyd. En haastige mense het die tyd. Laat ons nie moeg word om goed te doen, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd die oes insamel. Hemelse Vader, help ons om nooit ooit 'n Kairos moment wat U oor ons pad bring te mis nie. Here, help ons om so bewus te wees van hoe U ons elke dag gebruik. Dit wat ons môre gaan doen, want ons gaan, met wie ons in aanraking gaan kom, wie ons gaan bel, en vir wie ons dalk 'n oproep gaan maak. Laat ons op die uitkyk wees om goed te doen aan ander. Amen. Kom ons gaan sing weer daai lied, net vir 'n slot. Dan, as jy tyd het, ons gaan 'n lekker koppie tee saam drink.
Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees, en die Here sal julle gebede verhoor, en aan julle sy vrede gee. Amen. Kan ek vra dat julle net gou sal sit? Ek het iets vergeet wat ek wil vra. Maar julle dames kan maar so aangaan vir ons koffie en tee. Ek wil vra. Ek weet nie, ek gaan nou dit in julle midde los. Ek is besig om 'n kommentaar te skryf op Filippense. En ek wil graag Helderbaaiers, julle wat hier is, vra, ek wil ergens 1 keer 'n maand, dit buiten die oggenddiens, ek wil nie dit op 'n oggenddiens sien nie, wil ek die wat bereid is, met mense sit, met die Bybel, en ons lees Filippense. Ek wil graag julle hoor, oor hoe lees julle Filippense. So ek los dit aan julle midde, dit is 'n gebedssaak. Hoe gaan ons dit maak werk? Eenmal 'n maand, in die volgende 4 of 5 maande, dan sal ons deur Filippense wees. Maar ergens moet ons 'n afspraak maak en met mekaar by mekaar kom, het sy op 'n Sondag aan 6:00 hier, of ek wil nie nog 'n weeks antwoord van mense vat nie, maar ek los dit by julle. Moenie vir my vanoggend kom antwoord nie, want dan het jy nog nie gebid nie. Ek wil hê dat jy daaroor gaan bid. Ek soek gewone, ekskuus nie dat ek 'n buitengewone gelowige is nie, maar dat dominee kyk mos anders na die Bybel. Want ons is mos geleer op teologie, ons het 'n agtergrond. Gewone mense wat saam met my net Filippense wil deurlees. Dan laastens wil ek net sê welkom oupa Dirk. Nadat hy nou 'n nuwe klep gekry het, gaan hy nou begin hardloop. Ons is bly jy's terug. Welkom terug. En ons drink 'n lekker koppie tee op Dirk. Dankie julle.